Ek wonder of jy weet hoe sleg is diabetes. Ek wonder of jy weet hoe sleg is hoë bloeddruk. Ek wonder of jy geweet het dis omkeerbaar in al twee gevalle met die karnivoor dieet tipe 2. Tipe 1 kan jy 65% die insulien sny, maar al waarop jy fokus is op die plastiekrat. Ek wonder of jy ooit weet hoe gevaarlik is dit om baie saadolie te eet, MSG en suiker ensovoorts. Maar al waarop jy fokus is die plastiek, want die plastiek oor die plastiek, maar jy eet wat jy wil, heel waarskynlik. My nommer is in die bio, Carnivore Ketovore Coaching, want ons fokus op die regte goed. As jy vir jou houtkrat wil kry, kry vir jou houtkrat. As jy vir jou 'n krat wil maak van stainless steel, maak dit. Maar weet jy wat maak jy? As jy maak mense negatief om nie 'n oplossing, 'n eenvoudige oplossing te kry waar hulle vir hulle self biltong kan maak nie, want jy soek nou daardie klein plastiek korreltjie wat vir jou nou kanker gaan gee. Kom ek sê vir jou, hy gaan nie vir jou kanker gee nie. Diabetes gee vir jou kanker. En met die karnivoor dieet reverse ons tipe 2 diabetes. Hou op om mense negatief te maak oor oplossings wat ons het. Waar is jou oplossings? Vertel my jou oplossings. Carnivore Ketovore Coaching, my nommer is in die bio.